Aan sy se eervolle vermelding, prosastuk, week 16 Desember tot 2 Januarie 2026. Jolig uit die pen van Antoinette Lawrence. Ek deel sommer 'n paar gedagtes hier, terwyl die uurglas nog nie leeg geloop het nie. Soms wil ek plekke ruil met die voëls in die natuur. Hulle ontwaak elke dag vrolik. Elke dag sing hul baldadig. Daar is nie sprake van lang gesigte nie. Sommige mense het 'n seisoen nodig om so vrolik te raak, naamlik somer. Dit is ons eie keuse. Dan spandeer die meeste van ons te veel geld. Wil gaan oorboord met geskenke, kos en drank en feestelike aktiwiteite. In winkels blaas hulle ongeduldig in jou nek. My oorlede skoonma het altyd gesê, mens sou sweer die winkel sluit vir ewig. Sy het jarelank by 'n bekende winkelsentrum gewerk. As hulle jou nie met die winkeltrollie stamp nie, wil hulle voor jou indruk of bo oor jou ry op straat. Ek vaar nie goed met die lang begrafnisstoetrye nie. Ek kry nie sommer padwoede nie, maar die mengelmoes kardoes atmosfeer vermy ek waar ek kan. Die gejaagdheid wat met die seisoen gepaard gaan, maak my so muur angstig. Almal swem saam in 'n paar meter water wat afgeperk word. En ek wonder altyd of die konsentrasie van mense nie juis haie gaan lok nie. Moenie my verkeerd verstaan nie. Somer is my gunsteling seisoen. Ek is lief vir die buitelug en lug. Die lang ure van lig doen dit vir my. Ek kan God se skepingswerk daagliks langer bewonder en beleef. Dit bring 'n gevoel van sekuriteit. Dit gee my vlerke om te droom. Dit inspireer my om soms te skryf. Ek is nie meer die emmerskoplys opstel tipe nie. My gejaagdheid het lankal bedaar. Ek het rustiger geword. Dit gebeur as jy jouself vind, dan is elke dag Saterdag. Mag ons in die nuwe jaar lig voel en ons lig weer kaats soos sonlig. Mag jou lig aansteeklik wees en soos 'n veldbrand versprei onder jou medemens. Voorgelees en saamgestel deur Christa Diedriks.